Daar's baie gelowiges wat baie ernstig in hulle verhouding met die Here is, wat sê dat hulle nog nooit God gehoor of in hulle lewe gesien het nie. Soms wonder ek of hulle soos Paulus in Handelinge 9 vers 3 tot 4 met 'n ligstraal uit die hemel aangeraak wil word voordat hulle God in hulle lewe gaan erken. Ek het al 'n hele paar getuienisse vanuit geslote en vervolgde lande gehoor dat Christus self aan mense verskyn. Hulle raak bewus van 'n lig om hulle en daar is absolute vrede en dan hoor hulle die Here praat. Baie van hierdie mense was byvoorbeeld moslems wat dan 'n oorgawe aan die Here Jesus gemaak het. Dis die uitsondering dat die Here so aan ons verskyn en so met ons praat. Tog kan elke gelowige elke dag God in hulle lewe sien en hoor. Die Here Jesus sê in Matteus 6 vers 6 dat as ons bid, ons na ons kamer moet gaan en die deur agter ons moet toemaak. Wat ons moet raak sien is dat ons die wêreld se druk en geraas moet afsluit. Baie van ons is so verskriklik besig en so gejaagd dat ons sukkel om God in ons lewe te erken. Die geraas om ons is net te veel. As ek God wil hoor, moet ek tyd maak om met God alleen te wees en my afsluit van alles anders. Daarom het die Here Jesus ook in die nag alleen na eensame plekke gegaan om te bid. As jy werklik alleen met God is en jy bid tot hom, sal jy hom beter en makliker met jou uit sy woord hoor praat. As jy tyd maak met God en sy woord en jou afsluit van die dinge om jou, sal jy God uit sy woord met jou hoor praat. Maak jy genoeg tyd om werklik die deur agter jou toe te maak, sodat jy God self kan ontmoet en hoor.